Goeiedag. Ons is steeds besig om Psalm 139 soos 'n sagte salf aan die seer van ons onvermydelike eensaamheid te smeer. Eensaamheid, so het ons tot dusver hierdie week gesien, is immers onvermydelik omdat daar 'n leë plek in elke mens se siel is wat net deur God gevul kan word. Soos 'n babietjie se honger dwing om weer en weer gulsig aan sy mamma te drink, so dwing ons eensaamheid ons om weer en weer woorde van die ewige lewe aan God se bors in te drink. Wat Psalm 139 vir my so kosbaar maak, is dat hy ons troos deur te sê dat ons nie soos die verlore seun 'n lang reis van die verlandse varkhokke na die vaderhuis hoef aan te pak nie. God is reeds op hierdie plek, al weet ons dit dikwels nie. Daaroor sing Psalm 139 so mooi soos Stellenberg se meisieskoor. Maar wanneer ons die Psalm lees, klink daar skielik 'n valsnoot op uit hierdie wonderbare lied. In vers 22 hoor ons onverwagse skrynende geluid. Daar is vyande en haat, en om dit nog erger te maak, volkome haat. Ek het meestal lus om daardie verse oor te slaan as ek die Psalm lees. Dis soos wanneer 'n mens jou ore wil toedruk wanneer 'n koorlid die klits kwytraak en die note begin sing wat die komponis met beslisheid verwerp het, omdat dit nie in sy skepping inpas nie. Vyande en haat is nie net kras klanke in die Psalm nie, hulle is griesame geluide in God se lied van die skepping. Dit was beslis nie God se bedoeling toe hy ons geskep het nie. Hy wat geweet het dat ons diepste eensaamheid net opgelos word as hy van binne af aan ons raak, het beter as ons self verstaan dat ons nie God of Gees is nie. Ons is mense van been en bloed en vleis en vel, en ons het mense van been en bloed en vleis en vel langs ons nodig. Sonder hulle, het God in Genesis 2 gesê, is die skepping nie goed nie. Maar die sonde wat in ons wêreld ingekom het, met ander woorde, ons diep gewortelde selfsug, veroorsaak dat ons en ander se aanraking van mekaar, in plaas van sag en gerusstellend, soms pynlik en ontstellend word, dat ons stemklank en die van ander, in plaas van bemoedigend, ontmoedigend word. In plaas daarvan dat ons vir mekaar 'n hulp is, word ons 'n belemmering. In plaas daarvan dat ons 'n troos is, word ons 'n verskrikking. In plaas daarvan dat ons liefhet, het ons mense geword wat haatlik is en mekaar haat. So skryf Paulus aan Titus in hoofstuk 3, vers 3. Ja, die stukkie oor die haat in Psalm 139 is inderdaad 'n valsklank in die Psalm. Tog eindig die Psalm op 'n hoopvolle noot. Daaroor môre meer. Ons gebed vir die week is lied 543 vers 3. Kom ons bid saam. Heiland, laat my nooit vergeet dat U alles van my weet. Al is niemand ook by my, sal U, Here, by my bly. Amen.